Papa help. Papa help. Papa van help. Lara self. Hoe oud is Lara? Een, twee, 8, 9, 10. Glij Lara, let jy rug en dan glij jy. Wee, dis lekker. Nog een keer. Doe papa help. Papa help. Papa bietjie help. Hou vas. 1, 2, 4, 3. Wat van swaai? Lara, moet jy kan swaai nie? Hou vas. Hou vas. 1, 2. Hoe oud is Lara? Hoe oud is Lara? 2. Hoe was Lara se partytjie? Lara se partytjie. Okay, hou vas. Hou vas. 1, 2, 3. Hoe was Lara se partytjie?